Welkom by Boekwurm. Elke storie het 'n stem. Sit terug en geniet die verhaal. Nagte alleen. Geskryf deur Emza Botha. Dit is 'n soel wintersnag in Julie. Die winterwind waai in 'n mengelmoes van blare dwarrelend deur die verlate strate. Op die horison skeur donderweer deur die lug en die nag word kouer. Dis donker. Net die straatlig brand. Uit 'n doolhof staar vele pare oë. 'n Donker figuur kom nader en beer haastig deur die gietende reën. Staan dan stil met haar hande verwring in haar hare. Sy voel die nattigheid in haar hande. Haar oë soek rond na 'n rusplek vir die nag om van lewensgevaar af weg te vlug. Haar oë voel moeg en sy veg teen die trane wat teen haar wange afrol. Sy strompel voort deur die verlate strate. Hier en daar loer skimmer uit die duister na haar. Dit bly 'n aanhoudende geveg teen eensaamheid. Die donker van nog 'n onbekende nag laat haar voortstrompel. Haar lyf te moeg om te buk. Wie sal haar hulpgeroep hoor? Haar kop optel en die trane in haar oë beleef. Daar is hoop vir aanvaarding toe haar moe liggaam 'n rusplek vind. Nog 'n nag van bitter hel lê voor, sal sy hier tot verhaal kan kom? Of sal daar nog 'n klaaglied oor haar lippe kom? Tussen rommel kry sy 'n kartondoos, trek dit nader om haar lyf teen die koue wintersnag te beskerm. Om haar brandwarm vure, stemme weer klink uit die verte. 'n Vuil hand wink haar nader. Sy groet met haar oë en laat sak haar hoof. Vermy so die skimme in die duister. As tuimel binne in haar, nog altyd, moes sy nog met 'n stikkende blik afkyk. Met 'n diep sug kom haar siel tot rus. 'n Nuwe dag vou voor haar oop. Bedroef kyk sy om haar heen. Leë bottels glinster in die môre son en die walms van hanepootwyn hang swaar oor haar. Sy besef daar lê ook 'n mistroostige verhaal in ander se lewens. In stilte lê sy haar siel neer en probeer om die seer bymekaar te hou. In donker steegies kan sy getuig van 'n onverdiende seer. Sy lig haar arm, vee haar trane af teen 'n geskeurde mou. Poog al jare om die kettinge te breek, om te veg vir vryheid. Sy hunker oor eindelose ontferming en bid dat geloof oor haar wese drup, uithou vermoë oor haar voete stort. En haar gedagtes raak stil. Sy staan op en strompel verder. Toe sy vir oulaas na die hemel kyk, neerie sy woorde van 'n nuwe begin. Dalk, eendag, sal iemand haar begeertes hoor. Maar vir nou, skraap sy maar self die grein van haar siel bymekaar. Tussen hier en nou, moet sy staande bly. Baie dankie dat jy geluister het hier by Boekwurm. Onthou om asseblief die hou van knoppie te druk en in te teken op ons kanaal vir nog verhale vol avontuur, liefde en misterie. Deel jou gedagtes in die kommentare, ons hoor graag van jou. Tot die volgende storie, mooi loop.